Hallo community family, church, elke van jullie wat ingeskakeld is, wat een voorrecht om weer eens een kort gedachte met jullie te kunnen deel. Ons thema voor hierdie jaar in ons kerk is alles niet, all things new. Ik wil jullie graag opvat naar het beginsel toe wat de maat van mijn redag van mij vertel het van. Als jij jou hofzaak moet voorbereid, is er altijd baie beplanning en goed waaraan moet gaan. Moet zoek naar die waarheid. En toen kom iemand naar om te sê voor mij, is een baie belangrijk beginsel wat jy moet toepas. En dit is, you begin with the end in mind. Je begin met die einde in gedachte. En als je weet wat je einddoel is, wat je met die hoofdzaak wil bereik, dan weet je ook hoe om jou beplanning aan te pakken. En dan doen je alles in je hoofdzaak. Van zo'n aard, dat je wel bij de einddoel kan uitkomen. Naar je hoofd niet anders kan, als om je beslissing te maken, soos wat je beplan het, wat het ook moet wees nie. En my vraag aan jou is nou vandag, kan ons so beginsel ook in ons levens toepas, ons alledaagse lewe? Nou gaan van julle wees, man, jy is heeltemal simpel, hoe kan een mens dit ooit so wil doen? Want baie van julle het al ergens op een kol, probeer om te beplan in jou lewe en jou hele lewe uit te beplan voor en toe. En dan sê jy, and then life happens, en dan val alles plat en alles is die in mekaar en jy weet nie wat ek kan doen en jy sê net nie, dit kan nie so werk nie. Nou, ek wil jou graag naar die woord toe vat, en specifiek naar die geschiedenis van Josef toe. En ek wil vir jou vertel dat Josef, ons ken allemaal sy story, die prachtige jong man, die geliefkoosde van sy pa, wie sy broers gedroom het van dat sy broers voor hom moet buig, wie die prachtige kledingstuk by sy pa gekry, wie sy broers hom gehaat het, verkoop is as 'n slaaf, en hy wil hom dood maak, want hy verkoop hom eerder as 'n slaaf. As 'n slaaf guns gekry het, by Potifar in die huis gaan werk het, sy vrou hom probeer verlei het, en die word hy beskuldig van dat hy haar probeer verkrag het, in die tronk opgeland, weer lang in die tronk gesit, toe weer guns gekry en die koning sy droom kon uitle, en daar vanaf het hy tweede in bevel van Egypte geword. Nou wil ek net vir u sê dat dit alles het gebeur, en Josef sy tweede in bevel in Egypte het gemaakt dat sy pa Israel en die volk Israel later kon oorleef het en so groot geword het dat hulle later uit Egypte uit kon trek naar die beloofde land toe. Begin with the end in mind. Josef het in God geglo. Nooit het hy in al sy swaar kry en alles wat met hom gebeur het gemurmureer en geklaag teen die Here en die blame game gespeel en ander mense probeer verkwalik het oor wat met hom gebeur het. En nie, inteendeel, toe die aanstelling kry, toe hy hulle allemaal vergewe, hy tot sy broers vergewe. En ek wil jou graag vat na die skrif toe in Genesis 50 vers 19 en 20 praat hy met sy broers en Josef het gesê, moet toch jy bang wees nie, ek is mos die God nie. Julle het vreselike dinge gedoen, maar God het die slegte dinge in iets goeds verander. Baie mense leef een dag, en hulle het kos, omdat julle my daai dag verkoop het. Kyk wat gebeur nie, jy het die einddoel in sig het, en jy gee jou lewe vir Jesus, en jy laat toe dat hy in beheer is. Dan gaan jy by jou einddoel uitkom, ongeacht wat die lewe na jou kan toe gee, of na jou kan toe gooi. Kyk na die story van Daniel, of die geschiedenis van Daniel, kyk na sy drie vriende, kyk na koning David. Elkeen van hulle het gelewe met een einddoel in sig, en dit is om vir ewig en vir altyd saam met God te kan leef. En daar is ook vandag mense rondom ons, wat ons ken, wat op dieselfde manier leef. Gaan kyk maar net 'n bietjie rondom jou. En dan wil ek vir jou vra, as jou saak met Jesus reg is, kan jy ook mos so leef. Dan kan jy ook mos lewe, want dan is hy die einddoel voor jou oë. Dan kan jy ook mos elke dag nuut begin met die einddoel in gedagte. En dan spreek ek 3 vers 6, ken hom in al jou weë, en dan sal hy jou paaie gelyk maak, en jy gaan by jou einddoel uitkom. Kom, sluit die oë. Jesus, baie dankie dat ons weet dat u die ewige en almagtige God is. Baie dankie dat ons elke dag op nuut ons levens voor u kan kom plaas en kan sê, u is die einddoel in ons leven. Kom, vorm u en maak u en lei u vir ons. Om Christus ontwil alleen. Amen.
Baie dankie en een baie mooie week vir jou en een mooie dag. Tot ons weer gesels. Tot ziens. Dear Father God, today I surrender my life to you. Thank you for sending Jesus to die on the cross for my sin and for raising him back to life so that I can spend eternity with you. I am now your child. You are now my Father, and your Holy Spirit now lives in me. Today is the first day of the rest of my life. I love you. Amen.